that if the beer op die trein na Pretoria, die weer was bitterlik koud. In 'n hoekie sit 'n meisie, sy lyk vir my skaam en benoud. Die konnekteer die vraag vir haar kaartie, sy sê sy het nie geld om een te koop. Maar ek moet gaan na Pretoria, al moet ek ook daarheen loop.